Dag. Dis die laaste Vrydag van Live vir 2025 en ek kan nie glo hierdie jaar het so vinnig verbygegaan nie. Julle ouens, daar is letterlik soos 2 weke oor, dan het die jaar sy gat gesien. Jy besef dit natuurlik, nê. Nee. Ek meen, dan is ons in 'n brand new year en alles voel weer fresh and renewed, maar kan ek vir jou gou vra, kan jy jou New Year's resolution nog onthou van hierdie jaar? En wat het geword van dit? Wel, vandag soos ouer gewoonte praat ons online business en soos ek sê, ons is soos paar weke weg van die einde van die jaar af, paar weke weg van Kersfees af. Woep woep. En vandag wil ek net eintlik bietjie chill en net relaxed wees. Ek gaan nou nie allerlei stories vertel en jazz nie, so ja, ek is eintlik so op 'n holiday vibe al klaar. Jock like the live. Dankie, Jock, vir die likes. Appreciate it. En repost it. Thanks. Ja, soos ek sê, vandag ouer gewoonte praat ons oor aanlyn besigheid en hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin sonder enige experience. Nou, ek wou nog altyd my eie baas wees. Ooh, sorry. Daar was 'n bietjie 'n hoppetjie op. Ek wou nog altyd my eie baas wees, want ek was net gatvol om vir mense te werk en om peanuts te verdien. Jy gee jou siel vir absoluut niks nie. En ja, dit is hoekom ek besluit het om my eie aanlyn besigheid te begin, maar ek het net nie 'n clue gehad waar om te begin nie. Jy weet. So as jy nou al my storie ken, ek is Roan, ek bly in Suid-Afrika. Ek het nou al wyd en suid gesoek en gegoogel waarom aanlyn geld te maak en hoe om geld te maak in US dollars. En ek het geweet daar is maniere daar buite, ek het net nie geweet hoe om daarby uit te kom nie. So het dit my toe nou gevat om vir 'n helse klomp scams en goed daar buite te val en dit het eintlik so 'n bietjie half my moed gebreek, want omdat ek al klaar weet ek weet niks van tegnologie af nie en ek sukkel al klaar met die tegnologieveld en nou word ek nog gevang vir hierdie scam ook, dat dit gevoel het dalk is hierdie goed net nie vir my bedoel nie. Dalk is online income nie vir my bedoel nie. Ek gaan dan nou maar moet doodgaan soos my ma en by 'n 9 to 5 moet werk forever and ever to come. En toe een aand toe ontdek ons hierdie ma op TikTok wat in Suid-Afrika bly en haar eie aanlyn besigheid begin het en sy maak US dollars geld. So toe wonder ek nou, hoe die hel kry sy dit reg? Want jy sien, daar is nou nog mense wat dit reg kry. En ek begin toe nou investigate. Lo and behold, long story short, 'n jaar en 'n bietjie later het ek my eie aanlyn besigheid al. Ek is nou al 'n jaar en 'n bietjie meer as, kom ons sê, Augustus, September, Oktober, November, Desember, 4 maande. So dit is 16 maande wat ek nou al op my online journey is en elke dag leer ek iets nuuts en môre maak ons klaar met die Confidence to Cash Sprint ook, die 90 Days Confidence to Cash Sprint. Ek weet nie wie van julle het al my video's gesien oor dit nie. Dit is ook 'n moerse milestone vir my, want ek het so baie in hierdie Confidence to Cash Sprint geleer dat baie meer sin net begin maak het, jy weet. Dat daar baie meer goed sin begin maak het. Daar's hy. Got it. So ja, ek is baie excited, want môre sluit ons af met dit en dan vroeg volgende jaar begin ons met ons nuwe 90 day run. Sy het nou nog nie gedrop wat dit is nie of hints gegee nie. Hulle gee gewoonlik, hulle sal seker so oor 'n week of 2 sal sy begin sê dit is waaroor die nuwe run gaan gaan en bla bla bla. So follow me, watch this space. Jy kan daar bo gaan en net follow. Watch this space as jy wil leer hoe om jou eie aanlyn besigheid te maak en hoe om ons 90 day sprints te join, want ek meen elke liewe dag gee sy vir jou soos 5 minute video's, 2 minute video's wat jou leer hoe om die dag se goed af te handel en hoe om dit klaar te kry in 2 ure. Wat beteken die res van die tyd is yours to do with what you want. En ek meen, I'm living proof of that. Ek dink nie daar's een dag in hierdie afgelope 4, 5 maande wat ek meer as 2, 3 ure gewerk het nie. So ja, ek het baie meer tyd vir myself. Ek het nou al die 2 hour workday onder die knie. So Ja, as jy wil weet hoe, gaan na my website toe, www.ruanroadtoriches.com, en by the way, ek het nou al 'n clickable link ook in my bio, so as jy wil lui wees, dan kan jy net na die clickable link toe gaan en hom gaan druk en hy gaan jou dadelik na my website toe vat waar al die inligting is en waar jy jou gratis blueprint gaan kry. Goed. Dan wil ek net gou vinnig sê welkom aan almal wat nou bygejoin het. Van waar af kyk julle? Wat maak julle op hierdie Vrydag? Is julle bly dit is vakansie? Wie van julle kan met vakansie gaan? Ek meen, want volgende Vrydag gaan ons weg vir die 6de keer hierdie jaar. So ek is movie so excited oor dit. En dan, wat maak julle vandag? Werk julle deur Desember? Hierdie jaar is ook die eerste jaar Desember wat ek actually nie werk nie. Ek meen, Maandag is my laaste dag en dan is ek klaar gewerk tot Januarie. So, yay, holiday. Ja, sien, weet jy hoe lank het ek al gevat om dit te sê? Dit het my nogal 'n rukkie gevat, so by the way. Maar ja, soos ek sê, dis alles te danke aan hierdie online besigheid en iets wat ek nooit gedink het ek sal in kan doen nie, want die online space was net vir my too scary gewees. Maar mens kan ook nie altyd aangaan om 19 km werk toe te stap om R5000 'n maand te verdien, exhausted by die huis aan te kom. Jy kan nie eers vir jou kos koop nie. Jy kan nie eers kos maak nie. Want na jy jou huur betaal het en na jou water en ligte betaal het, is daar nie meer geld oor vir wifi of luxuries of uitgaan saam met pelle of 'n braai nou en dan of enige sulke goed nie, jy weet. Ek het nie eers mediese fonds nie. So daai was net die cherry vir my op die koek. Ek het geweet ek moes 'n plan maak en veral toe ek my werk verloor ook, was die hele mat onder my uitgeruk. En dit is hoekom ek toe nou foute gemaak het en my vingers verbrand het 'n hele paar keer. En toe ek hierdie blueprint ontdek het, het ek geweet hierdie is my pad uit. En ek het nou al soveel in hierdie jaar en 'n half, jaar en paar maande geleer dat ek sal myself nou nie 'n expert noem nie, maar teenoor die Ruan wie ek was, so kom ons sê 2 jaar terug, 'n jaar en 'n half terug selfs, is ek baie meer expert as wat hy was. So ja. And that's it. Verder het ek nie verder nuus nie. Ons chill maar hier by die huis. Gaan aan. Al my werk is so te sê klaar vir die jaar. Ek het my goed gebatch record, so ek kan nou net uitsit waar hy moet uitgaan en die res van die tyd is mine, want my automated system doen al my werk. So, as jy dalk nog steeds kyk en jy stel belang in so iets, gaan kyk gerus na my website, of as jy nog vrae het, kan jy my nou vra terwyl ek jou live kan antwoord. Gaan kyk na my website vir al die inligting. Dis www.ruanroadtoriches.com. Daar is nou 'n clickable link in my bio. Ek wou my clickable link gekry het voor die einde van die jaar en toe kry ek dit nog voor even Christmas. Toe ek vanoggend op TikTok gaan, toe sê dit, congratulations, jy het 1000 followers, so woehoe! En dit is 950 of them are organic, nee. Dit is skills wat ek geleer het om daai mense te attract na my profile toe, sonder dat ek hoef uit te gaan na hulle toe om pamflette uit te deel of te sê asseblief kom follow my, of ek meen 50 van daai mense is toe ek my account begin het en vir die digital community gevra het, help my out, en hulle het toe nou begin uithelp en my laat klim, en die res het self bygekom. So well done, Ruan, well done. So ja, ek moes vanoggend eers bietjie in die community ook gaan brag het. So dit was vir my 'n moerse woehoe! Iets wat ek gedink het gaan, want toe ek Desember inkom, toe dog ek, okay, miskien is die kanse goed dat ek 1000 kan slat, miskien is die kanse nie goed nie, okay, nee, ek kort nog baie vir dit, en yes, en toe ewe skielik nog voor Desember verby is, ek meen ons is nog nie eers regtig in die helfte van Desember nie, ons trek op die 12de, ja. Die helfte van Desember kom nog. So ja, ek is baie chuffed met myself. En dit is alles wat ek geleer het uit hierdie program uit, nê. Nee. Ek het letterlik begin met 0 followers. Ek het met 'n nuwe TikTok account begin. Nou die rede hoekom ek TikTok gekies het, is want sy algorithms werk vir my lekkerder. Ek meen, mense gaan soek al klaar na dit wat ek offer. So ek hoef net te show up elke dag en my story of transformation te vertel en te wys wat in die community aangaan, en dan the rest is up to you. Gaan kyk na die free blueprint. Niemand gaan jou dwing om iets te koop nie. Jy kan net gaan kyk daarna ook as jy wil. Gaan kyk hoe dit werk. Ja, so fluit fluit, my storie is uit vir vandag. Nou gaan ons chill. Wie het iets anders om 'n storie te vertel? Kom laat ons bietjie hoor by julle. Nou wag ons alweer in stilte. Ai. Okay. So, ek neem aan dan niemand het ook vrae nie. Ding ding ding. Okay, dan wil ek net gou-gou ook sê, want ek het nou 'n video ook gaan post wat sê van done for you. Ja, dit is alles done for you. Jy plak letterlik net jou naam daarop en activate die automations, want party mense in die community het ek nou die dag gesien het bietjie vergeet met hulle training. Hulle moet dit ook, daai deel ook gaan doen, want hulle e-mails gaan nie uit nie. Toe sê ek, het jy jou goed gaan activate toe? O nee, hulle het daai stap heeltemal geskiep. Okay, so daar is so 'n bietjie werk wat jy moet doen. Jy weet, jy gaan nou nie agteroor kan sit en die geld gaan bly inrol nie. Jy gaan moet skouer aan die wiel sit en jou bietjie werk doen ook. Al is dit net 2 ure 'n dag. Aan die begin het ek nie 2 ure 'n dag gewerk nie. Ek moet dit met eerlikheid sê. Ek het aan die begin het ek Okay, maar aan die begin het ek baie foute ook gemaak, jy weet. Ek het aan die begin het ek gedink mens gaan 'n uitgesette besigheidsplan moet hê en 'n marketing strategy en 'n branding boek en al daai jazz, wat toe nou eintlik net 'n heeltemal complete waste of time was. Al wat ek eintlik net moes gedoen het, is inplug in die community en luister wat die training sê. Maar ek het ook die ander fout wat ek gemaak het was, ek wou te vinnig deur my training werk, omdat ek nou al klaar so baie geld verloor het voor dit, wou ek net begin het om geld te maak. Jy weet, ek het stappe geskiep en ek het gedink ek weet goed wat ek heel duidelik toe nou nie geweet het nie, want ek het 7 maande gemors wat ek geen seil gehad het nie, niks. Ek het 1 of 2 leads na my website toe gekry, maybe 'n week. En niks sales nie. En ek was op die Launchpad program. So ek was nog op die kleinste program ook wat daar beskikbaar is, met 1 passive income stream. En gelukkig, dankie Here, want dit was net hy wat dit kon laat gebeur het. Het daar toe nou vroeg hierdie jaar kon ek toe nou one shot upgrade na die Legacy Builders program toe, die volle een, die $900 een, wat 4 income streams het en nie net meer een nie. En so deur kon ek my hele besigheid upgrade, want ek het met die Launchpad program het ek nog geleer om my eie online store ook te create, wat vir my 'n 5de income stream nou bygebring het, nê? But by the way, daar's freebies ook op my online store as julle dit nog nie uitgecheck het nie. Is ook Ruan Road to Riches online store en hy is op Beacon, en daai website het ek letterlik my hele self, myself alleen. Niemand het my gehelp of dit was klaar done for me gedoen nie. Ek het dit alleen van scratch af gebou en so gemaak soos wat hy is vandag. So ja, mens leer movies se baie goed wat ek nooit in my lewe gedink het ek gaan leer nie, met 'n eenmalige bedrag wat jy for life access het. So ja, ek moedig julle aan om na die free blueprint te gaan kyk, want ek meen, dit gaan jou regtig niks kos nie. Dit gaan jou net kos om te check hoe my stelsel werk en of jy ook wil 'n online besigheid besit sonder om enige produkte te create, sonder om te worry oor waar moet ek my kliënte kry, en jy maak 100% wins in US dollars. So ja, Daai was my storie, fluit fluit. Verder as dit, ek is maar chill. Ja. Het enigiemand enige vrae? Wat gaan hier onder aan? Wat is die? Oh, cool. Merry Christmas. Maar ek het klaar 'n hoed op. Nou die hoed is bietjie aan die ander kant. Billy Bells. Hallo Billy Bells. Merry Christmas. Laat ek eers weer teruggaan na my normal face toe. Wat is dit van geld maak? Ek soek ook. Wel, as jy wil weet hoe om jou eie online besigheid te begin en wat in die background hardloop, wat gedesign is om jou eie lewe in te pas en 100% wins te maak in US dollars, dan gaan kyk op my website. Dit is hoe ek dit doen. Ek het ook gesoek oral en niemand betaal my soveel soos wat hierdie stelsel my betaal nie. So gaan kyk op my website, daar is 'n link in my profile, of jy kan net gaan Google ruanroadtoriches.com en dan sal jy al die inligting kry, en dan as jy jou e-mailadres insit, dan kry jy jou blueprint ook dadelik na jou e-mailadres toe. Shappie sal bietjie check, great success, dan sien ek jou daar, en as jy nog vrae het na die live, of as jy die program gesien het, of nog vrae het, dan kan jy my e-mail, ek sal jou met e-mail antwoord. So ja. Of obviously follow my, ek post elke dag, en okay, nou vandag is die laaste live vir hierdie jaar. Ek gaan nou eers weer volgende jaar live gaan, want volgende Vrydag is ek nie by die huis nie, en TikTok like dit nie as ek bestuur en live gaan nie, so ons is nie hier nie, ons gaan bietjie weg weer met vakansie. So ja, lekker lekker. Maar ja, die beste is my website, ons 'n link in my bio, gaan follow my, en jy sal al die inligting kry. O ja, dit is ook wat ek wou gesê het. Aan die begin het ek nie 2 ure 'n dag gewerk nie. Ek het bietjie baie gewerk, want ek het baie foute gemaak ook. So, eventually het ek agtergekom, hoorie so, ek het nie al hierdie jazz nodig wat ek so gecreate het en wat ek wou smart mee look like nie. So, vandag gebruik ek nie eers daai goed meer regtig nie. Ek meen, ek gebruik dalk my branding colors om alles 120 te hou, en ek gebruik glad nie my business plan nie. Ek het dit nie nodig nie. Ek het dit eintlik daai tyd net 'n waste of time gemaak. Enjoy the weekend away. Ek gaan ook op holiday volgende naweek. Yay! Well done. Baie dankie. Jy moet dit ook enjoy. Ja, ek sou in my lewe nooit gedink het, terwyl ek nog vir 'n baas gewerk het, ek sal 6 keer in 'n jaar kan weggaan nie. Maar ja, it happened this year. En ek is baie, baie dankbaar. Ek sê vir die liewe Here baie dankie dat hy hierdie program op my pad gestuur het wat my elke dag leer hoe om my eie besigheid te hê en hoe om my eie baas te wees, om vir niemand te ja en amen nie, niemand se toestemming te vra nie, niemand my geld hoef te gee nie. Werk van die huis af, ek hoef nie eers uit die huis uit te gaan as ek nie wil nie. So ja, dit is my storie. So waartoe gaan julle dan? Of waartoe gaan jy? Dit klink soos, dit lyk soos 'n julle in jou profile picture, nê. Nee. Hierdie goed is so klein eintlik, ek kan nie regtig sien sonder my bril nie. Veel geluk vir dit, baie happy vir jou, jy lyk soos een amazing mens, ek seker jy verdien dit. Baie, baie dankie. Ek het nou die dag uitgewerk ook, ek het voor hierdie jaar was ek so 6 jaar terug met vakansie. So ja. En voor dit was ek 12 jaar terug met vakansie. Ek is nou besig om my ouderdom hier weg te gee, maar nou ja. Ek gaan Bella Bella toe. O, lekker! Ja, julle moet dit enjoy. Maar ja. Soos ek sê, dit is my storie. Ons chill nou maar net hierso vandag. Thanks. Pleasure, dear. Ons chill nou maar net hierso vandag en my laaste live vir vandag het ek nou maar net gedink, ag, weet jy wat, ek gaan nou maar net chilled wees en maar net hier so by die Christmas tree sit en good positive vibes uitgee. Want ek het laas jaar het ek besef dit is regtig, of eintlik hierdie jaar het ek besef, want ek het laas jaar het ek video's ook gemaak van the gift that keeps on giving. En hierdie jaar het ek besef dit is actually the gift that keeps on giving, want ek het een keer vir dit betaal en nooit ooit weer nie. Ek betaal nie maandelikse fooie nie. Ek het nog nooit weer enige jazz betaal vir ekstra, nou moet jy hierdie betaal om dit te doen of niks sulke goed nie. Ek het een keer betaal laas jaar Augustus en toe weer hierdie jaar Maart toe ek ge-upgrade het na die 4 income streams toe. So dit is al wanneer ek betaal het. En obviously het ek my website se year annual registration ding gerenew. Verder as dit het ek nog niks verder betaal nie. En dit is aan my PayPal gelink. Dit is my naam wat daarop gekoppel is. Dis niemand anders se naam nie, dis niemand anders se bankrekening nie. Dis so ja. En dit is hoe ek dit gedoen het. Ek het dit by 'n ma op TikTok gesien. Sy het vertel van dit. Ek het dit gaan uitcheck. Ek het toe nou eventually begin met die kleinste program, want dit is wat ek kon bekostig at the time. En ek het myself opgebou van daar af. En ek het net geweet hierdie gaan 'n sukses wees, want come hell or high water, dit moet. En toe binne 7 maande, na geen seil nie, toe ewe skielik toe jump ek van $100 na $900, van een income stream na 4 income streams toe. En daai het 'n moerse verskil al klaar gemaak. Veral as jy in US dollars betaal word en die minimum wat ek kan verdien is $100. Jy kan nie minder as dit nie. So. En ek het al vir plekke gewerk wat my $1 uitbetaal, dan werk ek ook my alie af, ook van die huis af, maar jy werk jou alie af, jy mors jou tyd eintlik, want jy sit en wag vir peanuts. En dan kry jy miskien $1. Nou maak ek 3 video's 'n dag, ek sit hulle uit en die wie comment gaan verwys ek na my website toe en my website doen al die werk van daar af en eventually daai mense in die inbox word dan nou buyers, jou kliënte, en so help ek hulle om hulle besighede te begin, van die vloer af te kry en totdat hulle kan self aangaan en nie meer my hulp nodig het nie. Dan gaan hulle self aan en ek kry nie van hulle winste nie. En die persoon by wie ek gebuy het die program kry nie van my winste nie. So daai was vir my al klaar. Chick, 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 chick. Well done. Maar ja, dit is my storie lank en kort. Is daar enigiemand wat nog vrae het wat ek kan vra? Ag, beantwoord, wat ek kan vra, wat ek kan beantwoord. Terwyl ons nou nog live is hierso, want soos ek sê, dit is my laaste live vir hierdie jaar. Ek is nie volgende week live nie en die week daarna is Kersfees. So ja. Dan die week daarna is New Year's, dan het ek seker babbelas nog, so ek gaan ook nie dan live wees nie. Ek gaan eers weer die Vrydag daarna, wat dan nou die 5 9de Januarie is. Ek dink, lyk dit soos 9 Januarie. So ja. Dan is ek eers weer live. Maar tot dan sê ons nou maar dit is dit vir hierdie jaar. Ek gaan nog steeds video's post en ek is nog steeds op my e-mails. So as jy enige vrae het, spesifieke vrae wat jy wil hê ek moet beantwoord of wat jy onseker is, dan is baie meer as welkom om met 'n e-mail ook. My e-mail is ook op my bio. Jy kan net daar gaan klik en hy sal vir my 'n e-mail stuur. Maar soos ek sê, my website het 99% van al jou vrae wat jy wil beantwoord hê, sal jy op my website kry. Net gou-gou weer vinnig voor ek bye sê, my website is www.ruan, maak seker jy spel my naam reg asseblief, Ruan, RUAN, roadtoriches.com. En die lekker ding van 'n .com besigheid het ek ook uitgevind nadat ek die .com besigheid gekoop het actually. Dit is 'n worldwide ding. So ek is nie gelimited tot South Africa only of tot 'n region only met 'n .co. whatever nie, ZA of UK of so iets nie. Ek is 'n .com company, so ja. Worldwide. Solank jy, en ek meen al wat jy eintlik nodig het vir die program nê, nee, al wat jy eintlik nodig het vir die besigheid bedoel ek, is een van die programme op my website, obviously die $100, die $300, die $600 of die $900. Die rede hoekom die $900 se bestseller is want hy kom met 4 income streams en dit is 'n $1900 value vir 'n $929 once off. Jy betaal nooit weer nie. En so jy het een van die programme nodig. Jy het jou template fee nodig wat $29 is. Dis ook 'n one time investment behalwe as jy nou 'n lae ene kry en jy moet upgrade eventually soos wat ek gedoen het. Dan gaan jy weer die $29 betaal en die difference van die twee. Dan het jy 'n website nodig, obviously. Jy kan nie 'n online store hê, ag 'n online business hê sonder 'n website nie. Dit is goes without saying. Okay? Logies. Jy's online. Hoe gaan jy online bly? Jy het 'n website nodig. So ja. Dit is dan nou 'n website, 'n program, jou foon. Jy het nie eers 'n laptop nodig nie. Jy kort net jou foon, Wi-Fi en 2, 3 ure 'n dag. Dis letterlik al. Verder doen jou automated system, al die res wat jy al klaar ge pre-launch het en pre-install het voor die tyd en geactivate het en deur die stappe gegaan het. Ek meen toe ek my training gedoen het, ek het my program opgestel en dan het ek gepause met die training, dan het ek gedoen dit wat sy sê en dan het ek weer gepause, ag aangegaan met die training. Dan het ek gepause en dan het ek weer gedoen wat sy sê en dan het ek aangegaan met die training. So ek het al daai goed op myself opgestel en it's working perfectly. So ek is very chuffed with myself en ja, dit is letterlik al wat jy nodig het om hierdie besigheid te begin. Letterlik al. Jy het nie 'n fancy business plan nodig nie, jy het nie moerse baie produkte nodig nie. In actual fact, jy het geen produkte eers nodig nie, want ek het begin met geen produkte nie. Alhoewel ek nou al my eie produkte gemaak het ook, my eie e-books geskryf het ook. So jy het nie eers actually produkte nodig nie en jy kan nog steeds 100% wins maak. Niemand vat aan jou geld nie. Een customer, net een, sit jou in profit mode. Wat se besigheid doen dit? Ek sal graag wil weet. Wat se besigheid daar buite gee vir jou net een customer en dan is jy in profit mode? So daai was ook vir my 'n moerse pluspunt, veral omdat ek gehoor het toe nou jy maak 100% wins. So jou logiese mind sê al klaar vir jou, you only need one. En ek meen met die Legacy Builders program, die volle een, die $900 one, het jy letterlik net 11 kliënte nodig 'n maand wat omtrent 2 tot 3 'n week is om by 10K uit te kom. Nou don't get me wrong, ek het nog nie by 10K uitgekom nie. My stories is nog nie so inspirerend nie. So ja. Maar dit is nie onmoontlik nie. Daar's mense in Suid-Afrika wat hierdie doen wat, ek meen ons het nou al ons 17de miljonair, Suid-Afrikaanse rand miljonair met hierdie program gemaak. Nou onlangs November of Desember het sy miljonair status gemaak. So ja. En dit is hoekom die rede hoekom hulle so maklik dit reg kry is want dis 100% wins in US dollars en ek meen die minste wat jy maak is $100. $100, $300, $600, $900 of meer. Hang af hoeveel mense koop by jou wanneer. En dit is ook die rede hoekom hulle sê jy kan daily pay maak, want jy hoef nie meer te wag vir jou salaris nie. Nou mens maak nie elke liewe dag geld nie. Don't get me wrong. Jy gaan nie elke liewe dag geld maak nie. Maar volgens die stats is dit 1 out of every 20 buy, en as jy 4 people het, dan nee, dan is dit 1 every 4 days wat jy geld kry. En ek meen, 'n $100 kan mens vir 4 dae hou. Goed genoeg. So ja. That's all I'm saying. Anywho, ek hoop julle het 'n wonderlike tyd saam met my gehad. Is daar nog enige vrae wat enigiemand het voor ons klaarmaak? As jy vrae het, vra nou. As jy meer wil weet en wil die blueprint kry, dan gaan na my website toe. Daar is 'n clickable link in my profile. Of www.ruanroadtoriches.com. Dan gaan jy al die inligting kry. Plus dieselfde stelsel en blueprint wat ek gebruik. Goed. Lyk my nie daar's enige vrae nog nie. Going. Going. Gone. Okay, dan moet julle 'n wonderlike Vrydag verder hê en 'n geseënde Kersfees en voorspoedige nuwe jaar. Ek sien julle weer die eerste Vrydag, tweede Vrydag, nie die 2 Januarie nie, die tweede Vrydag in Januarie. Maar nader aan die tyd sal my bio dit ook geupdate hê, so maak seker jy check daar gereeld. Follow my vir daily tips en updates en content. En ja, dan sien ek julle dan. Merry Christmas en mag julle net joy en peace en love en harmony hierdie Kersfees seisoen ervaar en die magic of family time, want dit is baie belangrik. Ek meen, die lewe is baie kort, so maak die beste van dit. Anyway, julle moet 'n wonderlike dag verder hê en 'n wonderlike Vrydag en dan sien ek julle volgende jaar.